studeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Vandag se weervoorspelling lyk ietwat anders. Dit is 'n seisonale vooruitsig en ek begin sommer dadelik deur te kyk na die reënvalvoorspelling vir Mei, Junie en Julie maand gekombineer op hierdie een kaart. Die warmer kleurskakering is 'n aanduiding van onder normale reënval wat waarskynlik gaan voorkom en dit is wat ons sien oor die grootste deel van Suid-Afrika. Oor ons binneland verwag ons wel nie veel reën tydens Mei, Junie en Julie maand nie, maar waar ons tydens daardie maande reënval verwag is natuurlik in ons winterreënvalgebied hier in die suidweste van die land. So kom ons kyk wat hierdie kaart sê vir daardie gebied, so hier langs die tuinroete, langs die kus van die Oos-Kaap en die aangrensende binneland, sien ons ongelukkig ook daardie warmer kleurskakering wat 'n aanduiding is van onder normale reënval wat moontlik kan voorkom. Maar wat ons ook sien is die wit kleurskakering oor 'n groot deel van ons winterreënvalgebied, veral in Kaapstad, die Kaapse Wynlande en in die Overberg distrik. En dit is 'n aanduiding dat daar geen modelvoorspelling vir daardie gebied is nie en dit is wanneer daar te veel modelonsekerheid is oor wat die voorspelling gaan wees in daardie seisoen. En dit maak het vir ons baie moeilik om te sê wat voorlê vir hierdie winter. As ons het aanbeweeg met nog 'n maand vir Junie, Julie en Augustus, sien ons nog steeds daardie warmer kleurskakering. Nou is daar wel ook 'n bietjie van 'n kleurskakering in die Overberg, maar dit is ook daardie onder normale reënval wat moontlik kan voorkom, maar steeds met baie onsekerheid vir dele van die Weskaap. Die temperatuurvoorspelling het ietwat meer sekerheid van die modelle se kant af. Ons sien ook daardie warmer kleurskakering reg oor Suid-Afrika en dit is nie net vir Mei, Junie en Julie nie, maar ook vir Junie, Julie en Augustus. So wat dit vir ons sê, is dat dit waarskynlik 'n warmer as normale winter gaan wees reg oor Suid-Afrika. Nou dit beteken nie dat ons nie steeds van daardie ysige koue stelsels kan kry in die winter wat dit afkoel reg oor Suid-Afrika met moontlike sneeu nie. Dit beteken net as ons aan die einde van die seisoen gaan terugkyk na wat in hierdie seisoen gebeur het, gaan ons waarskynlik vind dat dit 'n warmer winter as normaal weg was. En dan as ons aanbeweeg na die somervooruitsigte, so dit is nou vir die einde van hierdie jaar, die volgende somer wat voorlê, is dit weer 'n El Niño of is dit dalk La Niña toestande? Daarvoor kyk ons na die seeoppervlaktemperatuur afwyking in die Stille Oseaan en wat ons sien hierso in Maart, April en Mei se kant is dat dit positief was, die seeoppervlaktemperatuur afwyking. Dis 'n aanduiding van El Niño. Na die middel van die jaar se kant toe sien ons dan dat daardie temperature stabiliseer en meer normaal gaan wees. Dis en so neutraal, maar die deel waarop ek wil fokus is natuurlik dan vir November, Desember en Januarie, wanneer dit ons somermaande is en daar sien ons dat meeste van die modelle dan 'n aanduiding het van onder normale seeoppervlaktemperature en dit is natuurlik 'n aanduiding van La Niña. So as ons kyk hier op hierdie grafiek lê meeste van daardie modelle se voorspellings tussen -0.5 en -1°C vir die seeoppervlaktemperatuur afwyking en dit is 'n aanduiding van 'n swak La Niña wat moontlik gaan vorm. Ek sal julle opgedateer hou oor hierdie La Niña wat hopelik ontwikkel en nie weer 'n El Niño nie, maar dit is dan eers oor 'n paar maande. As jy nog steeds belangstel in ons gewone weervoorspelling, kyk asseblief op die sosiale media blaaie en ook op ons webtuiste want daar het ek steeds vir jou ons gewone weervoorspelling ook opgelaai.